In Oktober verlede jaar het ek en my vrou een aand 'n baie ongemaklike en bose ervaring gehad. Ons het van huis verander, ons het getrek en was baie besig met die nuwe huis of waar ons ingetrek het se instandhouding. Ek het geverf en ons het gebou en plaveisel gelê en so voort en tydens al hierdie veranderinge was my aandag baie verdeeld gewees. Ek was besig met 'n bietjie van alles, as ek dit so kan verduidelik, is 'n bietjie van my bediening en dan natuurlik bietjie van my blad wat ek goedjies opsit en uitstuur en vir die dag van môre. Daar's mos elke dag goed wat ons opsit en dan het ek so bietjie berading gedoen, 'n bietjie ondersteuning, mense wat op my pad kom wat bietjie gebede nodig het of wat bietjie raad of wysheid nodig het en verder het ek my aangegaan met die onderhoud by die perseel by die huis waar ons bly. En terwyl my aandag so verdeeld was, het Satan my een aand kom aanval binne my slaapkamer vir my en my vrou. Ek en my vrou het min of meer dieselfde ervaring gehad of ervaring beleef as ek het so kan sê. Alles het met 'n droom begin. Dit was hier by einde Oktober verlede jaar. En weet julle wat? Ek het geslaap. Ons het normaalweg gaan slaap die aand. En weet julle wat, hierby so 11:45 het my vrou my wakker gemaak en sy sê vir my, sy kan sien dat in my onderbewussyn is daar baie dinge aan die gang, sy kan hoor ek praat en ek maak geluide. En ek sê vir haar, ja, ek het 'n verskriklike slegte droom, nagmerrie op die oomblik gehad en ek verduidelik haar, ek sê vir haar dat ek het gedroom hoe ek by een of ander plek was en hoe die mense uitkom. Ek kan nie die mense se gesigte sien nie, maar dit lyk soos mense, soos wat ons ook maar enige mens, maar jy kan nie die gesigte sien nie. En hoe die mense, dit was baie swart, hulle gesigte was swart en hoe hulle wapens uittrek en natuurlik skiet op my en hulle probeer my skiet, maar hulle kan my nie raak skiet nie. En later het ek omgedraai nou om toe na hulle toe gestap, dan sê ek vir hulle, sien julle, kan julle nie skiet nie, julle kan my nie raak skiet nie, en op 'n stadium na ek nou lekker gelag en alles het ek omgedraai en weggehardloop, daar binne in Johannesburgse strate, en hardloop ek daar in die pikdonker nagte, en op die einde van die dag, dit is toe ek nou wakker gemaak word deur my vrou, en toe ek haar nou klaar vertel het wat ek ervaar en beleef het, toe sê sy vir my, maar weet jy wat, ek is self wakker, want ek het self 'n baie slegte droom, nagmerrie gehad, maar myne was meer demonies van aard, en sy het my nou maar net verduidelik van wat sy ervaar en beleef het van demone wat aanval en messe en bloed en kele wat afgeskryf en allerhande goeders. En op die einde van die dag, terwyl ons nog so praat, dit was omtrent so 11:20. My liewe broer en suster, toe staan Satan binne ons kamer. Ek kan hom nie gesien het nie, maar ek kan dit geestelik ervaar beleef, want ek het onderskeiding van gees. En elke liewe haar op my lyf het reg opgestaan en ek het vir my vrou reguit gesê, hier's probleme, die duiwel is hier in ons perseel in ons huis en ek het dadelik oorgegaan na geestelike oorlogvoering toe en dadelik begin die swaard laat swaai in die gees uit my Bybel uit vir die Here gebid, uit die Bybel uit begin verse weet wat die Here vir ons leer hoe om geestesoorlogvoering te doen teen die vyand, teen Satan hier buitekant. En weet julle wat, ek het 11:20 begin daai oggend en 2 daai oggend toe ek eers klaar wat ek amen sê en ja, dis waar wat die woord sê Jakobus 4:7, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle al wegvlug en hy het omtrent weggevlug, daar het absoluut niks van hom oorgebly nie. Natuurlik, dan vra hou raak stil en jy, ek is helder wakker en ou kon nie eers meer behoorlik slaap van daar af nie en ons bid vir die Here, ek vra vir die Here nou wat het nou gebeur, want my perseel is onder die bloed van Jesus, daar's gevra vir engele binne en buite, ons wapenrustings is aan, ons lewens is reg by die Here en die Here wys vir my, jy moet nooit jou voet van die petrol afhaal nie. Jy weet wat, omdat my aandag verdeeld staan, wat ek ook 'n bietjie meer tyd spandeer om die dinge by die huis uitgesorteer te kry, het ek minder tyd begin spandeer in my bediening, in Bybel lees en bid en om gefokus te wees in die werk wat ek vir die Here doen. En daar die Here eintlik vir my gewys, hoe meer jy in die wêreld inleef en of in die wêreld aandag gee, iets moet breek, iets moet wegbreek, of 'n pad gee, verstaan jy? Dit is maar soos 'n skaal, daar moet 'n balans in jou lewe wees, as jy te veel in die wêreld is en te veel aandag aan die wêreld gee, dan hang die skaal oor na die wêreld toe en natuurlik lewe jy verder weg van die Here af, van jou bediening af, van jou
van jou visie af, van jou bediening en jou salwing wat God jou opgeroep het, vooral die wat opgeroep is. Maar weet jy wat, as jy baie tyd saam met die Here spandeer, totaal en al uit die wêreld uit beweeg en jou oë gefokus hou op Jesus Christus en op sy koninkryk, soos Kolossense 3 vers 2 tot 4 ons lees, dan kan die vyand, daar's nie 'n skuif deur vir hom oop om enigstens te kan dink om in 'n skreefie in te beweeg en jou te probeer ontkant vang. En ek kan vandag vir sê, ja, die Here sê hy het dit toegestaan, hy het dit toegelaat met 'n doel en 'n rede, ook om vir my te wys dat hy wil my attent maak om te besef en weet dat die Satan soek my uit en daar waar ek my voet enigstens van die petra afval, dit is waar Satan wag vir my, hy en sy bose magte om my natuurlik te probeer totaal en al tot te val bring, dat ek vir julle sê die Here wys vir my dagliks in die woord van God, hoe soek Satan redes om my aan te kla in die troonkamer van die Here, maar hy kom nie reg nie en hy kan probeer aanval of het geestelik is wat hy my geestelik aanval en of hy my vleeslik probeer mense aanval of het nou familie is of het my gesin is, of het my ouers is, of het familie is, kennisse, vyande, maak nie saak, deur wie hy probeer aanval nie, op die einde van die dag het die Here my nog altyd oorwinning en deurbraak gegee oor my vyand, en ek prys hom daaroor, maar ek het gevoel, ek wil dit met julle deel, sodat julle kan besef en weet, God kan soms sekere goed toestaan en toelaat, en ek vir jou sê, dit is 'n absolute, dit is nie 'n lekker ervaring nie, dit is 'n baie groot ongemaklikheid as jy so ontkant gevang word, en dit wys die Here, jy moet opreg wees soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam wees teen hierdie bose aanvalle van die vyand hier buite, en so leer die Here ons, so hou hy ons op die punte van ons toon, as ek het so kan sê, en weet jy wat, daarna het ek net weer gefokus gekom, ek het ook besef in my hart, dat die duivel wil hê, jy moet heeltemal visie verloor, jy moet te veel besig raak met enig iets anders, behalwe Bybel lees, of enig iets anders, behalwe bid, of enig iets anders, behalwe berading doen, of jou bediening doen, en luister wat die Here sê, wat jy onderwerpe doen, en leerstellings maak, en video's maak, dit is hoe die duivel werk, en ja, die Here het vir my nou maar net een wake-up call daar gegee, as ek het so kan sê, en ek is die Here ewig dankbaar, ek het lekker geslaap, vir die Here sê, Here, jou Bybel sê, Psalms 121, ek sla my oop na die berge, waar kom my hulp vandaan? Die Here sê, my hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het, en die Bybel sê daar hard en duidelik, dat God sluimer nie in nie, en hy slaap, en ek sê vir Here, baie, baie dankie, ek weet, ek kan nou gaan slaap, want my God sluimer nie in, en hy slaap nie, en die woord sê, oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie sy voete sit nie, jy sal lekker slaap, misdaad sal jou nie tref, en al die lof en eer kom die Here toe, maar ja, dit druk op my hart, om het vir julle vandag bietjie te verduidelik, sodat julle ook weet, dat dit nie maanskyn en rose is om in hierdie bediening te staan nie, ons vyand is direk Satan en sy bose magte, jy beklei ons sigbare vyand, 'n onsigbare vyand wat vir God ken, 'n vyand wat in die hemel was, hy ken vir God, hy weet hoe lyk dinge in die hemel, en hy het homself so arrogant geag om teenoor God in opstand en hoogmoed te kom, hy wou nie onder Godse gesag knie gebuig het nie, en Vader het hom natuurlik met 'n derde van die engele uit die hemel uitgewerp en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. Ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien, dan sê hulle vir my nee Koert, ek kan hom nie sien nie, dan sê ek vir hulle nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe, en dis is hoekom die woord sê in Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, die probleem is nie die skepingswerke van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer, ja, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en dis hoekom die woord ook sê in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, ons lewe wel in vleeslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens nie. My liewe broer en suster, as jy melk drink in jou geloof en nie vleis eet in jou geloof, jy gaan nie altyd al hierdie dinge verstaan nie, maar mag die Here jou seën deur hierdie leerstelling vandag, jou seën met wysheid en insig en kennis, en mag die Here jou oprig, 'n kroon op jou kop plaas, jou diensbaar en bruikbaar maak vir sy werk, mag hy jou aan die hand lei, dat jy die sout van die aarde sal wees, en natuurlik jou lampe sal volmaak, die lig sal laat skyn aan hierdie donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite, ons prys die Here, ek wil dit graag hierdie droom met julle gedeel, dankie vir die luister, ons gaan